Ek maak 'n belangrike aankondiging. Ella wil meer uitvind van Johan en liefde is in die lug, maar vir hoe lank? Hier is jou binnelanders voorskrif vir 16 tot 20 Februarie 2026. Dis Joke en jy kyk na TV Praatjies. Teken in, druk die klokkie en kom ons spring sommer dadelik weg. Maandag 16 Februarie 2026. Ella is onseker of sy die rigting van haar verhouding met Johan kan vertrou. As ek raad vir Ella kan gee, dan moet sy die ander rigting inhol. Dit lyk asof Johan doelbewus moeilikheid tussen Ella en Henry probeer maak. Kiepersol se meisiesaand verrassing loop nie volgens plan nie en Ad neem Hanna saam op uitstappie. Hanna is dalk net die regte medisyne wat Ad nodig het om hom weer lus vir die lewe te maak. Dinsdag 17 Februarie 2026. Ella vermoed dat Johan gevoelens het vir haar. Petro is bang om haar hart weer oop te maak en Henry koop 'n geskenk wat nie met blydskap ontvang word nie. Woensdag 18 Februarie 2026. Johan probeer Ella oortuig om saam met hom uit te gaan. Die binneland babes is opgewonde oor hul nuutste planne, maar dan maak Elton sy opwagting. Hanna wil nie die plaas verlaat nie. Donderdag 19 Februarie 2026. Terwyl een verhouding begin blom, gaan 'n ander een deur 'n moeilike tyd. Ek hoop regtig die aankondiging het te doen met Ad wat wil terugkeer binneland toe. Dit voel net weird om Johan of Henry agter daai stoel te sien. Ad is binneland en ek sal nie mind as hy terugkom nie. En dan bevestig Rian Ella se vermoedens oor Johan. Hooplik kan hulle Johan uitvang, maar dit gaan seker oor sy gevoelens vir haar. Ek hou duim vas hulle kan snif in die neus kry dat Johan agter die hacking sit. Vrydag 20 Februarie 2026. Ella probeer meer inligting oor Johan by Rian kry. Elton wil 'n ernstige gesprek met Bonnie hê en Ad sê totsiens vir sy onverwagte besoeker. Dit was jou binnelanders voorskrif vir 16 tot 20 Februarie 2026. As jy die video geniet het, moenie vergeet om te like nie. Moet Ad weer terugkeer na binneland toe, is Henry en Ella op pad na Splitsville en sal Johan se streke ontmasker word? Laat weet my wat jy dink.